En ek hoop julle het 'n wonderlike dag gehad sover. Ons gaan vandag doen slegs u wil leer. En die akkoorde ons beginners gaan leer, en as jy meer ervare speel, waar kort saam in die liedjie of wat ook al, ek gaan nou fingerpicking wys vir die meer ervare ouens, en die beginners kan dit ook probeer. So ja, die akkoorde wat ons gaan gebruik is 'n G. Kyk in die boek hoe 'n G lyk. Daar is die G. Ons gaan ook 'n C gebruik. Ek noem hom die trappe klim. Eerste vinger, vierde snaar, vyfde snaar. Hy toets die vingers 'n bietjie, daai G. En as jy 'n nuwe akkoord oefen, sit jou vingers, begin by vinger 1, 2 en 3. En dan speel jy met jou regterhand, jy lig op jou hand. Jy sit stadig terug 1, 2, 3 en daar is jou C. En ons gaan 'n D gebruik. Dis wat ons gaan gebruik. Dis ons drie akkoorde. As jy akkoordeboek soek, vra my en ek gee hom met die grootste liefde. Goed. Ons ritme. As jy begin, speel maar net saam met die hele tyd afwaarts. Of jy kan soos vol speel. Ons gaan 'n wals speel, 'n 3/4 tyd. 'n Wals is 'n 3 4 1 2 3 1 2 3 en so op my G blik ek die boonste snaar, basnaar. Dis 1. Dan speel ek met my plektrum of met my hand 1 2 3 1 2 3. Stop die video, kry 'n gitaar en speel saam met my. Dis sal lekker wees. Okay, goed. G 1 2 3 G 2 3. Dan die C. As ek my C klaar gedruk, dan speel ek my vyfde snaar met my duim. Dit is 1. Die basnaar is elke slag 1. C C af af C af af C af af, G sit bo. En op die D speel ek met my duim die vierde snaar. 1 2 3 1 2 3 G 2 3. Kom ons speel dit gou-gou baie baie stadig deur. So ons speel G, ons begin met G 2 3 G 2 3 C 2 3 C 2 3 G 2 3 en D 2 3 G 2 3. Daar het jy idee om dit te speel. Goed. En as ons liedjie gespeel gaan word met hierdie ritme, dan bær maar die video as jy wil en oefen dit eers op jou eie, so 'n bietjie sukkel, maar doen dit baie baie stadig, stappie vir stappie. Jy sal verbaas wees hoe jy dit nader gewoond gaan raak. Okay, goed. Vir ons meer ervare ouens gaan ons 'n fingerpicking speel. So ek pluk die boonste snaar, speel ek 1 2 3 1 2 3. Wat doen ek? My wysvinger, derde snaar. My middelvinger, tweede snaar en my ringvinger heel onder. En kyk hoe pluk ek daai drie snare gelyk. So ek speel G 2 3 G 2 3 G 2 3. Dan gaan ek C toe. Op die C pluk ek die vyfde snaar. C 3 C 2 3 G bo. En die D pluk ek my vierde snaar, jy het reg geraai. 1 2 3 en G 2 3. Goed, kom ons speel 'n bietjie saam in die liedjie en ek gaan 'n bietjie baie praat, maar alles is afsonderlik. Ek gaan die videoetjie vir julle afsonderlik gee. Die PDF file is daar so. Gebruik as jy saam met wil sing en geniet dit. Maak nie saak jy sing, jy geniet dit net, en gitaarspel is vergeet van ding as jy sukkel. Ons sukkel nie, ons leer maar net. Daar's die ouens. En hier kom ons. Jonette Du Plessis doen slegs u wil, Heer. Doen slegs u wil, Heer. 2 3 U wil 3 1 2 3 1 2 3. U pote baken met my klei. Vorm my en maak my net soos u wil. Op u bly wag ek, nederig en stil. Het. En hierdie gordyn wat so beweeg is een van die hondjies wat vir julle hallo sê. Beste vir julle ouens.